Ek het uiteindelik besluit ek moet te slag my hare laat sny. Mes kom ons op 'n punt waar jy net so geïrriteerd raak dat jy voel jy moet dit dadelik doen. Maar nou ja, ek moes 'n paar dae wag om 'n afspraak te kry en die groot ding het gebeur. Hier voor my lê 'n klomp hare en dit is nou nie myne nie. Dit is ons malamoot hondsin. 'n Malamoot vir die van julle wat nie weet nie, 'n malamoot is soos 'n husky op steroids. Dis 'n massiewe hond en sy's nog jonk en sy weeg al reeds 45 kilogram. Maar interessant vir hulle hare is hulle hare stink nie eintlik nie. So dit, want hulle twee lae hare. En dit het my so laat herinner die hare storie aan wat Jesus gesê het in Lukas 12 vanaf vers 6 tot 7. Word 5 mossies nie vir 2 sent verkoop nie. Tog word nie een van hulle deur God vergeet nie. Selfs die hare op julle kop is almal getel. Moenie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Dit is amper absurd om te dink dat hare 'n simbool kan wees van sorg. En tog is dit presies wat hier gebeur. Dat Jesus vir sy mense wil sê en vir my en jou wil sê hoe onbelangrik hare ook al vir ons mag wees. Dit is getel. Jy word gereken. Jy's belangrik vir God. Onthou dit. Jy's belangrik vir God. God vergeet jou nie. Jy's baie werd. Leef geïnspireerd.